Ouder gewoonte vier AfriForum Sakenetwerk hierdie jaar op internasionale moedertaldag ondernemings wat ons bekroon en beloon wat in Afrikaans handel dryf. Dis ondernemings wat kreatief is in hulle taal, dis ondernemings wat goed vaar op sosiale media in Afrikaans, dis ondernemings wat uitblink wanneer hulle Afrikaans gebruik. Dis die negende jaar hierdie jaar wat ons Tinteltong Toekennings uitdeel vir ondernemings. Dis die meeste wat ons nog ooit in een jaar uitgedeel het. Wat hierdie jaar anders maak as vorige jare, is dat ons hierdie jaar in streke opgedeel het waar ons dan 50 besighede bekroon met 'n Tinteltong Toekenning. Ons is hierdie jaar in Pretoria. Ons is hierdie jaar in Kimberley, ons is hierdie jaar in die Weskaap, in die Suidkaap en in Noordwes. Dit is vir ons baie belangrik ook om entrepreneurs wat in hulle gemeenskappe werk en daar verskil maak te beloon. Ons wil hê hulle moet weet ons sien hulle raak en ons wil aanhou om 'n verskil te maak in hulle lewens. Ek is Shaw Wright. Ek is die eienaar en die stigter van Grondpad Valleys. Ons is al 5 jaar aan die gang. Ons vervaardig ons eie veldskoene in die middel van Alberton, in die middel van die stad. Ons is groot liefhebbers en 'n groot nostalgie wat ons het vir Afrikaans en wat is meer eg Afrikaans as grondpad en grondpad valleys. Dis ons 'n baie groot eer om in die eerste plek genomineer te gewees het van die Tinteltong Toekenning. Nou dat ons vandag die toekenning gekry het, dit maak 'n groot verskil. Ek dink dit gaan vir ons 'n baie wyer pad oopmaak met 'n klomp ander besighede om dalk te kyk om bietjie saam te werk en hande te vat en bietjie meer van ons produkte saam te doen. Ek dink die Engels woord die collaboration wat ons vandag hier kry, ek dink dit gaan ons verskriklik baie beteken. Dis baie moeilik partykeer om 'n entrepreneur te wees, veral in Suid-Afrika, veral as jy 'n Afrikaner, ons word verskriklik onderdruk en hierdie beteken maar net, daar is hoop vir ons land. Dis lekker om te sien ons nog ouens wat dieselfde passie en die nostalgie het wat ons vir Afrikaans het en vir besigheid. En dit beteken ons die goeie toekoms vir ons. Die Dromersmark is 'n seisonale mark wat beteken is een keer 'n seisoen. Ons probeer so een keer 'n seisoen, maar ons het nou al bietjie ander venues bygesit as net rondom Potchefstroom. So nou het ons 6 markte 'n jaar. En die tipe wenders wat ons regtig graag daar host is mense wat hulle eie initiatief gebruik en hulle eie produk maak. Enige iemand wat 'n droom het, ons wil vir hulle 'n platform skep om te sê, maar kom vat 'n kans, hier is 'n plek waar jy kan tentoonstel, jou idee kan bring en 'n realiteit maak. Die Dromersmark is 'n plek waar entrepreneurs kan kom en 'n kans vat en saam met ons kan droom. Dit beteken vir ons ontsaglik baie, weet, soos dit, dis nie iets wat ons enigszins verwag het nie, maar dis iets wat ek voel vir ons soveel selfvertroue gee om aan te gaan. Te sê, wow, iemand sien raak, ons doen saak in Afrikaans, of ons is net hier, ons is 3 ma's, wat 5 kinders probeer ook in huis, en goeie vrouens probeer wees, maar ook 'n droom najaag, en dis soos om te sê, well done, weet, so dis vir ons eintlik. Wow, dit gee my amper of weer nuwe krag om te gaan. Weet om te sê ja, ons droom hierdie en dit gaan nie doodloop nie.